in God se hande. Wanneer ek en jy gehoorsaam is, beweeg ons in lyn met God se wil. As ek aan God se wil gehoorsaam is, is ek op die beste plek. Teenoorgestelde, ongehoorsaamheid vat my uit lyn van God se wil. Dit wat dan kom is nie sy wil nie. Ek het dit gekies. So die boek van Jeremia gaan, hierdie hele gedeelte wat opgeteken is, gaan as 'n waarskuwing vir Israel voordat hulle in ballingskap gaan. Hy waarsku, verlang, verander, kom terug. En al het julle fout gemaak, kom terug. En selfs na ballingskap bly die oproep, kom terug na die Here jou God. Ons gaan lees daar in Jeremia 18 vers 1. Dit is die woord van die Here wat tot Jeremia gekom het. Maak gereed en gaan af na die pottebakker se huis. Daar sal ek jou my woorde laat hoor. Let op, baie duidelike instruksie. Hy sê ek het toe afgegaan, waartoe? Na die pottebakker se huis, want God het gesê gaan soontoe. Baie keer dan hoor ons 'n instruksie en dan gaan ons iewers anders heen. Here sê gaan na die pottebakker se huis en kyk hoekom het die Here vir hom nou gesê gaan. Hy sê hy was juis besig om iets op die pottersbakker wiel te maak. Wanneer die Here met jou praat, doen hy dit vir 'n rede.